Welkom by Wiskundige Geletterdheid. In hierdie video gaan ons kyk na hoe om vir Wiskundige Geletterdheid te leer. So as jy tussen graad 10 en 12 is, kan jy gerus na hierdie video kyk en aantekening maak. Nou ek weer 'n paar stappe gee. Die eerste stap hierso is maak notas. Nou wat ek bedoel daarmee is gaan maak aantekeninge oor byvoorbeeld formules. Hier sal ek sê, gaan na elke hoofstuk toe, maak formules van wat ook al jy daar sien, goed soos volumes, oppervlaktes, omskakelings, en as jy nie formules het in jou boek nie, gaan kyk na my video's om voorbeelde te kry. Dan sal ek sê, maak ook 'n lys van al jou afkortings, byvoorbeeld BTW, belasting toegevoegde waarde, WVF, hulle vra hierdie altyd in toetse. En die derde ding, gaan maak opsommings. Nou ek weet jy gaan vra, hoe kan ek teorie opsom, maar kyk byvoorbeeld na, as ek 'n tabel trek en ek vergelyk 'n spaar en 'n cheque rekening. In hierdie geval is dit teorie wat jy kan opsom en ek sal ook as ek matriek is gaan kyk na belasting. Daai sal ek ook opsom die teorie daarvan. Ok, die tweede ding waarna ek sal kyk is ek sal aandag gee in die klas. Nou as jy graad 10 en 11 is, gaan jou onderwyser die toets opstel, so jy moet kyk na waaraan gee hulle die meeste aandag, want dit is wat jy moet leer, en dit is waar jy die meeste tyd moet spandeer. As jy graad 12 matriek is, werk ou vraestelle deur. Ok, dan die derde ding sal ek sê, jy weet in wiskundige geletterdheid, kry jy altyd so 'n lang story, gaan en gaan onderstreep jou sleutelterme in jou vrae of in die toetse. Dit gaan jou help om te weet wat is die belangrikste. Nou, kyk na hierdie leesgedeelte hierso. 'N Atleet hardloop 'n 100 km marathon. Daai 100 km maak nie regtig nou vir ons saak nie. Hy begin om 8:15 en hardloop vir 4 uur en 20 minute en dan stop dan 'n bietjie water te drink. Hy gaan nog 8 uur en 56 minute voor hy die wenstreep bereik. Hoe laat het die atleet sy wedloop voltooi? Skryf jou antwoord in ure en minute. So gaan en gaan omkring daai eenheid wat hy wil hê, waar jy jou vraag in moet antwoord. Gaan omkring dit, dat jy seker maak, jy weet wat hulle van jou verwag. Ok, nou die vierde ding wat ek hier sal sê is, kyk na jou stappe. Gaan skryf stappe neer vir alles. Elke hoofstuk, byvoorbeeld, hoe om. En dan begin jy daarmee. En dan kan jy nou sê, byvoorbeeld die skaal van 'n vloerplan te bepaal. Dit is 'n voorbeeld, maar daar is ook baie meer en baie hoofstukke en onderwerpe. En onthou, gaan kyk na die video's van die whiteboard om meer stappe te kry. Ok. Right, dan stap 5 is teken prente. Nou, wanneer ek kom by wiskundige geletterdheid, is daar altyd lang stories en jy moet dit verstaan. So teken vir jouself 'n prent. Kyk na hierdie verfblikkie. Hulle sê byvoorbeeld 2 liter van hom kan 'n oppervlakte van 30 vierkante meter dek. So gaan ek na die kamer of die muur teken en ek gaan nou wys daar oppervlakte is lengte mal breedte en dan gaan sê ok, so daai verf kan daai gedeelte dek, net om jou te help verstaan. Ok, laastens matrieks, hierdie is vir julle. So as ek nou matriek is, dan sal ek gaan Google wat is eksamenriglyne? En hulle gee vir jou nuus elke jaar, jy kan dit in Engels ook gaan opsoek, gaan na Google toe, en dan gaan jy daar by die search engine gaan intik, by die search bar, wiskundige geletterdheid eksamenriglyne, dan soek jy vir die een wat sê government, jy weet is van departement, dis 'n PDF, so as jy wil daarop klik, dan gaan hy download, en jy moet ook jou jaar bysit. Ook aan om te share, like, subscribe, deel te word van die Whiteboard SA span.